Dankie as jy daar was. Amsterdam is al 4 dekades een van my top 3 gunsteling plekke van alle oorseese hoofstede. Vir al die redes wat jy kan dink. Ons bly hier in die Moxy Hotel. Die binnenshuise styl is 'n semi-subway skateboard kultuur, graffiti teen die mure, troeteldiervriendelike, hier loop 'n spaniel in die gange rond. Ek loop oral Afrikaanse families raak, sommige uit Friesland. Dankie vir my Friese vlaggie, is baie mooi. Mense uit Duitsland, Spanje, mense uit Londen, hier selfs mense wat uit Suid-Afrika uit besoek wat by die konsert toe gekom het. En daai konsert was pragtig, iets besonders. In die land het ons expats 'n ketting gevorm om my, agter my en ek was net trots as ooit om Suid-Afrikaans te wees. Onthou, ek is in 'n land waar Nederlanders die stem beter ken as ons en dit graag sing. Dankie vir die uitmuntende werk van Marketing Zoo, vir Wian die Borge. Hierdie swart man was skoon bewoe. Hy bedank ons uit Afrika wat vir hom kom kuier het, wat vir Afrika is. Hy noem ons nie 'n indringer soos ons Suid-Afrikaans is nie. Hier sy woorde. And who's your favorite artist? Steve Hofmeyr, and I really appreciate you guys. Ah. Just keep it going. There are enough of us left to still get it right. Thank you. Liesel en Snotkop. Ag man, twee kunstenaars met wie ek oorlog toe sal gaan. Super pros en baie lief vir hulle mense. En dit sien ek raak. Dankie aan ons hele span, Arno, die klankmense, South African Events, julle Britte, julle weet nie wat julle gaan tref nie.